Geliefdes, ek wil graag vanaand met u gesels vir die gedagte van die week, oor die gedagte van eerlikheid. Lees saam met my Matteus 5 vers 16. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ek wil graag vanaand vir u iets vra. Hoe eerlik is u regtig in u lewe, in u doen en in u late? In die eerste plek, is u en ek regtig eerlik teenoor God drie-enig? Is ons eerlik met ons optrede en ons handel teenoor hom? Die tweede gedagte, is ons werklik eerlik met onsself? Ja, ek praat van u. Wanneer u dinge aanpak, wanneer u dinge doen, wanneer u sê, wanneer u leef, straal dit eerlikheid uit? Die derde vraag, is ons eerlik teenoor ons medemens? Eerlik teenoor ons vrou, eerlik teenoor ons man en eerlik teenoor ons kinders? Ja, ons kan 'n lewe leef van eerlikheid. Ja, ons kan die lig van Jesus laat skyn. Elkeen wat Jesus volg, is in staat om ook 'n eerlike lewe te kan leef en na te streef. Mag jy 'n besondere week beleef waar u en ek eerlikheid kan gaan demonstreer en uitleef elke dag van ons lewe. Mag die Here u ryklik seën die komende week. Amen.